Goeiemôre, my mooi mense. Vandag is weer storietyd. Vandag se storietyd gaan oor die boom. Die koning het 'n droom gehad en hy het die groot boom gesien. En hy sien hoe word die boom afgekap. Elke tak word afgebreek. Elke blaar val grond toe, elke vrug wat hy dra word afgepluk en die boom word afgekap tot op sy stingel. En die koning vra vir Daniël, wat beteken hierdie droom? En Daniël sê vir hom, is 'n droom van nederigheid. Hy sê, alhoewel jy as koning vir almal skuilings gee, vir almal kos gee, vir 'n veilige plek gee om te woon, moet jy weer nederig word. Want jy is groter as die mense wat jy dien. En die wonderlike ding van daardie droom is, dit wys vir jou hoe God vir jou soms weer aarde toe bring om te wees by die wat jy neersien. So vandag, my mooi mense, herinner jouself van waar vandaan dat jy kom. Herinner jouself dat jy die dinge doen nie net vir jouself nie, maar vir die Here en vir ander. Mooi bly, my mooi mense.